Welkom by ons lesing oor regering en bestuur. Vandag sal ons ondersoek die rol van uitvoerende beamptes as die kern van die regering. In autoritaire state speel grondwette en howe dikwels verskillende rolle in vergelyking met demokratiese regimes. Die uitvoerende gesag is van kritieke belang vir die implementering van wette, die bestuur van openbare administrasie en die leiding van nasionale beleid. Bestuurders dien as beide die seremoniële staatshoof en die operasionele hoof van die regering, die afdwinging van wette en toesig hou oor regeringsagentskappe. Hulle beïnvloed wetgewing, beheer begrotings en hanteer buitelandse sake en verteenwoordig die land internasionaal. Verskillende uitvoerende stelsels sluit in presidensiële, parlementêre en semi-presidensieel, elk met unieke strukture en verantwoordelikhede. Bestuurders sentraliseer besluitneming, bestuur krisisse en word gehou publiek verantwoordbaar vir beleidsuitkomste. Ten slotte, bestuurders is deurslaggewend in beleidsimplementering, nasionale leierskap en krisisbestuur. Dankie dat u hierby aangesluit het. Lesing.